Goeiedag. Ons teks vandag kom vir ons uit Psalm 65 vers 10. U het na die land omgesien, dit deurdrink, dit besonder verryk. God se leivoer is vol water. Psalm 65 neem ons na 'n plek waar ons maklik vergeet om te kyk, die natuurlike wêreld rondom ons. Dawid kyk na die land, die reën, die weivelde en die valleie, en hy sien nie bloot natuur nie. Hy sien die sorg van God. Die land was droog en het water nodig gehad. Dan kom die reën. Die grond word sag, die vore word nat en dit wat dood gelyk het, begin weer lewe. God se sorg kom nie altyd met groot wonderwerke wat ons onmiddellik raak sien nie. Soms kom dit net eenvoudig soos reën op grond wat dit nodig het. Ons lewens kan ook so sulke droë plekke hê. Daar is tye wanneer ons voel asof ons uitgeput geraak het. Ons bid, maar dit voel asof niks verander nie. Ons wag vir iets om te gebeur en wonder hoe lank hierdie droogte nog gaan aanhou. Hierdie Psalm herinner ons daaraan dat God ook in daardie wagtyd besig is. Hy berei die grond voordat daai nuwe lewe sigbaar word. Wat vir ons as leë grond lyk, is nie noodwendig verlate grond nie. Kyk hoe eindig hierdie Psalm. Die weivelde juig, die heuwels sing, die valleie is vol graan. Die hele skepping word voorgestel asof dit saam met God feesvier. Dit dien as 'n uitnodiging vir ons as gelowiges om weer raak te sien wat ons so maklik as vanselfsprekend aanvaar. Die reën, kos op die tafel, 'n nuwe dag, mense wat vir ons omgee, self net die vermoë om asem te haal en weer te begin. Ons raak soms so gewoond aan God se goedheid dat ons ophou om dit as goedheid te erken. Hierdie Psalm nooi ons om weer te kyk, om te sien hoe God vir ons voorsien, selfs in die gewone dinge. Om te besef dat ons nie alles self laat groei nie. Die land bring nie sy eie reën nie. Die land maak homself nie vrugbaar nie. Die saad laat homself nie lewe nie. Dit is ons God wat sorg. Here God, dankie dat U ons versorg. Dikwels op maniere wat ons nie eers raak sien nie. Dankie vir die reën, die aarde, voedsel en elke nuwe dag. Wanneer ons lewens droog en leeg voel, help ons om op U te vertrou. Maak ons oë oop om die goedheid in die gewone dinge raak te sien en leer ons om met dankbaarheid te leef en te onthou dat alles wat lewe uit U hand uitkom. Amen.